trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk na die impak van versoekings, hoe om daarmee te leef en natuurlik hoe om dit te oorwin in God se krag. Lukas 22:40 sê die volgende: Daar aangekom, sê hy vir hulle: Julle moet ernstig bid dat julle nie in die versoeking beland nie en teen God sondig nie. Die krag van gebed in versoeking. Ons kon net oor gebed en versoeking praat, want Jesus het geweet, Petrus gaan val, maar hy sê vir hom, ek het vir jou gebid, die duivel wat jou sif, maar ek het vir jou gebid. Getsemane is die hele gebed van, wanneer die vlees swak is, maar die gees wil die regte doen, maar jou vlees wil nie, dan moet jy ernstig bid. Dis 'n gebedslewe, wat jou en my beskerm in versoeking tye. Ek het in 'n boek hierdie quote gelees, A sinning person will stop praying, A praying person will stop sinning. 'N mooi quote, né? A sinning person will stop praying, but a praying person will stop sinning. Jy kan dit maar neerskryf, dis 'n goeie quote. So dis die geheim van sukses in jou geestelike lewe, is jou intimiteit met die Vader, die Heilige Gees en met Jesus. Jou gebedslewe. Wat is gebed? Gebedslewe is intimiteit. Dis waar jy jou hart uitpraat en waar jy luister. Dis waar jy bely en waar jy vrede kry. Dis waar jy sonde stop en confess en ophou en dis waar jy krag en vrede en blydskap terugkry. Dis in 'n gebedslewe. Nou gebedslewe is ja stilte tyd in die oggend. 'N gebedslewe is in 'n kerk waar daar gebedstyd is. Gebedslewe is in 'n kar waar jy kan stil word. Gebedslewe is altyd en oral. Maar pas op dat altyd en oral nie afgesaag raak nie. Ek het al gehoor hierdie aanhaling, as gebed jou nie beweeg nie, hoe moet dit God beweeg? So gebed moet ernstig wees, gebed moet agter 'n toe deur wees, gebed moet in secret wees, en 'n ander quote, the secret of prayer is prayer in secret. Dit moet ernstige gebed wees, waar jy eerlik opreg met God kan praat. So, ek wil vir jou sê, die skrif sê, as jy versoek word, moet jy ernstig bid, sodat jy nie val vir versoeking nie. Die krag van antwoord teen versoeking is gebed. Gaan met jou gebedslewe. Gaan met jou intimiteit met God. Dis waar jy krag kry teen versoekings. Kom ek bid dit vir jou saam. Hemelse Vader, U nooi ons, kom sit by my, kom praat met my. U nooi ons in Getsemane in, kom kry die olie van Getsemane. Die olie van Getsemane wat jou kan help om deur moeilike tye te gaan. En Here, nou bid ek, kom salf ons in ons gebedslewe met groter intimiteit, met groter hoor, met groter beleef, met groter ervaar, met groter krag, met meer van U. Ek bid, Here, in ons gebedslewe sal ons sterk word. Because a sinning person will stop praying, but a praying person will stop sinning. Hoe bid ek dit, Here, laat ons net meer in intimiteit met U sal groei. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, deel dit met mense, share it, like it. Dankie daarvoor, die Here seën jou.